Vriende, goeiemôre. Baie welkom vanoggend. Dit is goed om elkeen van u te sien. Ons is bederf met die lekker warm weer die afgelope tyd, maar ek het 'n voeltjie hoor vlieg sneeu en koue en reën is op pad, so sorg maar dat jy hierdie week warm bly, dat die winter begin sy tande wys. So, maar dit is wonderlik om vanoggend hier by mekaar te kan wees. Een ding wat ons as gelowiges goed kan doen, en dit is om saam te kan kom. Selfs in die vroeë kerk het die gelowiges elke Sondag by mekaar gekom met een doel voor oë, en dit is om die Here te eer en sy opstanding te vier. Dit is hoekom ons op die Sondag, op die derde dag kerk hou en nie op die Sabbat, die Saterdag nie. Ons het al baie dit vir mekaar gesê, maar vriende, elke Sondag wat ons eintlik hier by mekaar is, vier ons die opstanding van die Here, want hy het opgestaan en hy leef, en hy sê vir ons elkeen, welkom hier vanoggend. Mag julle vanoggend 'n besondere belewenis ervaar van hierdie God wat lewendig is en wat kragtig is en wat teenwoordig is. So mag dit vir julle 'n wonderlike tyd saam wees. Vriende, ons het so 'n paar afkondigingkies. Die eerste is, daar is die kategese is na die tyd, maar ons het mos nou laasweek begin met die nuwe reëling. Na die kindertyd gaan die graad 1 tot 3kies gaan dan na hulle klasie toe, dan gaan hulle klas hê. Ons het net agtergekom, ons wil so 'n bietjie met die kinders meer tyd spandeer, so die tydjie na kerk is 'n bietjie kort. So na kindertyd, hulle kom eers na die kindertyd toe en dan daar gaan hulle saam met hulle tannie uit en dan het hulle klasie. Maar die graad 4 tot 11, julle het na die erediens klas en dan kan die ouers en almal 'n lekker koppie tee en koekies geniet daar onder die bome. En dit is ook 'n lekker saamkuier geleentheid. Ons fokus die hele tyd daarop dat ons mekaar leer ken daar. So as jy daar 'n nuwe gesig sien, gaan stel jouself voor en sê wie jy is en waar kom jy vandaan, want dat mense kan tuis voel hier by ons. Dan 'n ander enetjie is hierdie ene vir al ons 60+, ons seniors in die gemeente. Ons wil so 'n bietjie 'n braai hou vir julle. Ons weet hier's baie enkel lopende ouer persone wat nou nie altyd lus is om alleen te braai nie, want dit is nogal gevaarlik, want as jy alleen braai, dan kan jy nogal ietsie alleen vat ook, so dit raak ook van 'n uitdaging, nê? So doen dit liewer saam met medegelowiges. So ons het hierdie die 31ste Mei, nooi is al ons senior burgers, ons 60+ers, jy bring jou vleisie, ek gaan reël dat daar braaiers is, en daar gaan 'n bietjie 'n broodtafel wees en 'n slaai, maar ons wil graag die getalle hê, so dit gaan jou niks kos nie, jy bring jou eie drinkgoed en vleis, en dan die slaai en die broodjies sal ons skenk, of sponsor soos die Engels sal sê, maar laat weet vir Karen by die kerkkantoor as jy beplan om te kom so 4:00 die middag. Ons gaan nou nie 'n laat nag ding hou nie, want ons weet mos maar winter, mense wil vroeër in die bed kom, nee, maar kom kuier dit bietjie saam met ons, al ons seniors, kom kuier die aand saam met ons, en dis heerlik om sommer net daar saam te kan wees, hierso by ons braaiplek, die 31ste is die einde van die maand. Ok, vriende, ons is by mekaar in hierdie pragtige Paastyd, en ons is op pad na Pinkster toe, en as ons hier by mekaar kom, en ons hoofde laat sak, en ons wil saam bid, dan is ons ook die bewus van ons eie tekortkominge, ons eie broosheid, ons eie stikkindheid. Daarom wil ek jou nooi om vanoggend stil te raak, nie net voorbidding te doen vir die diens wat voor lê nie, maar ook jou skuld vanoggend voor die Here te bely. Ek hoef nie die wet vanoggend voor te hou en vir jou te lees, jy weet wat is reg en verkeerd, jy weet waar jy miskien hierdie week oortree het, en waar jy nagelaat het om te doen wat goed is en reg is. So kom ons gee geleentheid vir stil word en skuldbelydenis, en net voor die Here te kom en sê, Here, ons kan niks doen nie. Ons kan nie 'n Bybel oopmaak nie, ons kan nie 'n lied sing, as ons nie in U teenwoordigheid is en bely, dat ons is swak. Kom ons word stil voor die Here.
Here, ons is broos, ons is kleipotte vol krake, en ons breek maklik. Maar Here, in ons stikkindheid, in ons broosheid, en in ons seer, kom bely ons dat U ons Here is, en dat ons U nodig het, en vergewe ons tog waar ons verkeerd gehandel en gedoen het. Maar Here, ons kom bid ook vir ons gemeente en al sy aktiwiteite en almal wat betrokke is en hulle wat siek is, hulle wat deur moeilike tye gaan. Ons kom vra dat U genade oor hulle sal wees. Here, ons is diep bewus van U alomteenswoordigheid in hierdie oggend. Amen. Vriende, ons het hier gebruik dat tot en met Pinkster gaan ons elke Sondag hierdie liturgie opsê. Ons sê dit 3 keer op om vir mekaar te herinner dat die Here opgestaan het en leef. Die Here het opgestaan. Die Here het opgestaan. Die Here het opgestaan. Wees gegroet dan, liewe gemeente, met die wonderlike woorde, genade en vrede vir julle, van Jesus Christus, ons Verlosser, God die Vader en die Heilige Gees, wat ons vriend is. Amen. Vriende, jy kan solank die Bybels oopmaak by 1 Korintiërs 15, ons gaan daaruit saam lees, 1 Korintiërs 15. As ons die Bybels oop voor ons het, kom ons raak stil voor die Here. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre voor U kan verskyn. Dankie Here dat ons hier kan wees. Dankie Here dat U ons hiernatoe gebring het. En dankie dat ons nou met ons stemme U kon loof en prys. Dankie dat ons 'n Bybel kan opneem en dit kan oopmaak en saam in die teenwoordigheid kan lees. Dankie dat ons harte ontvanklik is vanoggend vir hierdie woord wat lewendig en kragtig is. Hierdie woord wat verandering bring. Soos die evangelie, soos ons lees in die Bybel in die Nuwe Testament, dit is soos 'n tweesnydende swaard. Dit bring skeiding tussen vlees en bloed. Here, mag ons opnuut vanmôre daardie inspraak, daardie boodskap hoor wat U vir ons vanoggend wil sê as gelowiges, as kinders van U. Here, dankie vir hierdie geleentheid om in 'n erediens te kan wees en net hier te kan sit. Here, maar daar is mense in ons gemeente wat siek is. Hulle wat graag vanoggend hier wil sit, graag wil deel wees van hierdie gemeenskap, maar weens omstandighede, weens siekte, kan hulle nie hier wees nie, en ons bid vir hulle vandag. Ons bid vir elkeen in hierdie gemeente wat betrokke is en wat deel is, en wat ook in sy lewe probeer sin maak oor 'n klomp goed. Ons vra dat U liefde en genade oor elkeen sal wees. Dat U ook vir ons sal rig as gemeente rondom ons visie en waar ons betrokke moet wees en wat ons nog moet doen. Geef vir ons daardie wysheid en insig, Here. Laat U genade met ons wees in hierdie oggend. Amen. 1 Korintiërs 15, kom ons begin lees daar van vers 12. As ons dan verkondig dat Christus uit die dood opgewek is, hoe kan party van julle nog beweer dat daar geen opstanding van die dooies is nie? As daar geen opstanding van die dooies is nie, beteken dit dat Christus ook nie opgewek is nie. En as Christus nie opgewek is nie, is ons prediking sonder inhoud en julle geloof sonder inhoud. Julle, hierdie is 'n ongelooflike teks wat ons lees. Verder sou dit beteken dat ons vals getuienis oor God afgelê het, omdat ons teen God ingetuig het dat hy Christus opgewek het. As dit dan waar is dat die dooies nie opgewek word nie, het hy Christus
ook nie opgewek nie. As die dooies nie opgewek word nie, is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, is julle geloof waardeloos en is julle nog gevange in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus gesterf het verlore. As ons dan net vir hierdie lewe ons hoop op Christus vestig, is ons die bejammeringswaardigstes van alle mense. Maar nou, Christus is opgewek uit die dood, as eersteling uit die wat gesterf het. Vriende, net tot sover, mag die Here hierdie gedeelte aan ons harte seën. En as jy wil, kan jy gerus daai hele hoofstuk 15 gaan lees vanmiddag wanneer jy tyd het, want dit gaan oor die opstanding, en Paulus wat hier een van sy fantastiese skrywes doen, om mense te oortuig en te laat besef waaroor gaan die opstanding. En hoekom dit so belangrik is, dat ons moet fokus op die opstanding. Nou weet jy vriende, in die begin van die jaar, het ek vir julle so mooi yskasmagneetjie gegee, waarop gestaan het, ek glo sodat ek kan dink. En ek het die hele preek daaroor gegee, en dit is na aanleiding van die boek wat ek lees van Dr. André Silje, onder die blare dak van geloof. En julle weet, ek lees maar bietjie stadig, so ek is nog besig met die boek, en daarom kom ek vanoggend by 'n ander deel in die boek, wat so bietjie verder wil gaan, en dit is, ek glo omdat daar genade is. Nou in die begin van die jaar se, net so vinnige, as ek die Engels kan gebruik, 'n recap te kan gee, was die fokus daarop dat ons glo want ons kan dink. God gee vir ons hierdie wonderlike vermoë om te kan dink. Dat dit sien net ek en myself en ek alles moet maar net my tref nie. Ek kan dink oor die lewe en ek kan sinvol dink oor die lewe en redeneer oor die lewe, maar ek doen dit in die teenwoordigheid van die lewende God. Want ek bely dit, dat ek aan hom behoort, en dat hy my ken, en ek hom ken, en hy vir my lief is. En so het ons, ek wil nou nie daai preek herhaal nie, maar dit gaan daaroor dat jy kan maar dink as gelowige. Maar vanmôre wil ek bietjie verder gaan. Vanoggend kom ek by hierdie woorde van ek glo, omdat daar genade is. En vriende, een van die wonderlikste goed in hierdie lewe is om daardie wonderlike woordjie te kan verduidelik. Wat is genade? Want ek en jy ontvang dit daagliks. En dit soos ek vir die kinders gesê het, genade is daardie, wanneer jy verras word, deurdat jy goedheid ontvang, wat jy nie verdien nie. Daai kind skop die venster uit, en eintlik moet hy 'n groot pak slaag kry, en hy moet gestraf word. Maar sy pa sê, dit is oukei. En dit is wat ek en jy elke dag van ons lewe ervaar. Wanneer ek en jy dan bely, ons glo, omdat daar genade is, dan bepaal dit sekere goed in ons lewe moet anders te wees. Wanneer ek tot daai ontdekking kom, dat ek as mens, elendige mens wat hier voor julle staan, ek kan niks doen om my saligheid te bewerk nie. Ek kan niks doen om in die hemel te kom nie. Niks. Behalwe om te glo dat die prys wat vir my aan die kruis betaal is, voldoende was. Julle, het is eenvoudige goed hierdie, en is goed wat julle al baie gehoor het in die lewe. Maar die vraag is vanmôre, en ek wil dit graag onderstreep as ek dit sê, glo ons dit? Hou ons daaraan vas? Is dit vir ons genoeg? Of gaan soek ons dit op ander plekke? Want jy sien, vriende, wanneer jy hierdie genade ontvang wat jy nie verdien nie, hierdie goedheid ontvang wat jy nie verdien nie, laat dit my dink aan die storie van die pa wat vir sy dogter gewag het om terug te kom na 'n aand uit. Nou jong mense hou mos nou van om bietjie uit te gaan, en dan word daar mos nou 'n sekere tyd gesê. Eers word jy onderhandel. Dit begin gewoonlik hier by 10:00, dan sê hulle nee, jy's die pa. 10:00 kan die mense nie huis toe kom nie. OK, dan sit 11:00 en dan miskien 12:00 is afsny. Nie later as 12:00 sorg jy dat jy by die huis is.
So sit die pa en wag vir die kind wat moet terugkom, die dogter van hom wat moet terugkom. Dit is later 12:05. Dis later 12:30. En hoe later dit raak, hoe meer opgewerk raak die pa oor die dogter wat hy kan terugkom nie, en wat gaan hy nou alles vir haar sê, en hoe hy haar gaan straf in al die goed, want sy wil nie hoor nie, weet, jy ken mos nou daai hoe jy jouself opwerk, en 1 uur toe die deur oopgaan, nadat die pa nou hom goed opgewerk het, al wat hy kon doen, dankie tog, jy's veilig. In daai oomblik verdwyn die kwaad, die woede, dankie tog, jy is veilig. En daar is 'n verduideliking, hoekom sy dan laat was. In 10:10:1 was die selfoon se battery, pap, ek kon nie laat weet. Jy weet, al daai verskoningkies wat kinders ons nou uitdink. Maar ons praat nou nie daaroor vanoggend. Dit gaan vir my oor hierdie beginsel van, dankie tog, jy's veilig. Dit, vriende, is genade. Dit is die genade wat aan ons vertoon word, wanneer ek en jy ook laat by die huis instap, en God sê, dankie tog, jy's veilig. Wanneer ons dan besef, ons glo omdat daar genade is, dan begin ons na die volgende kyk, want dit maak ons vry. Genade kom maak ons vry, dit kom spreek ons vry, en nie vryheid om te doen net wat jy wil, en dan net gou te gaan verskoning vra nie, nee, dit maak jou vry om te besef, die prys is betaal, en ek kan, sonder om skuldig te voel. Julle skuldgevoelens is een van die mees vernietigende goed wat in 'n mens se lewe leef. Want jy dra, dis soos 'n klip wat jy saam met jou dra, bagasie wat jy saam met jou dra. God kom sê, dis vergewe, dis vry, jy's vry. Maar dit ontmasker dan ook skynheiligheid en 'n stuk aangeleerde vroomheid. Jy kan nie, jy mag nie hierdie genade misbruik nie. Jy kan nie maar net sê, ag ek is nou vry en die Here het my nou vergewe, nou kan ek, ons het 'n verantwoordelikheid, vriende, 'n groot verantwoordelikheid, want ons weet wat reg en verkeerd is. Ons weet. Daarom van kleintyd af leer ons vir ons kinders wat reg en verkeerd is. Maar ons kan tog in daardie genade, in daardie vryspraak, kan ek en jy lewe en floreer. Maar dis slegs moontlik, en hier kom die eintlike ding waaroor ons vir oggend bietjie wil stil staan. Ons kan slegs lewe as ons besef dat die opstanding laat ons besef hoe groot die genade is. Die leë graf laat ons besef wie en wat ons in Christus is. N.T. Wright is 'n baie bekende teoloog, skryf oor hierdie hele beginsel van die opstanding en Jesus wat lewe. Hy sê, as jy na die Nuwe Testament gaan kyk, en jy gaan kyk na die evangelies, jy gaan lees daai evangelies almal deur, van voor tot agter, dan vertel die evangelies vir jou amper 95% van wie Jesus was. Wat sy wonderwerke hy gedoen het, wat sy leringstellings en goed hy geleer het, en hoe hy opgetree het, hoe hy geleef het. Die laaste stukkie van elke hoofstuk van evangelie, jy kan nou gaan lees, praat hulle oor die opstanding. Dus dit is als bou op tot by die kruisiging, en dan sit net daai stukkie van die opstanding. Net daai stukkie. En dan kom die res van die Nuwe Testament, van Handelinge af, reg deur al die briewe van Paulus, al die briewe van die apostels, kom vertel vir ons, wat is die opstanding. Paulus se hele bediening gaan oor om verduidelik wie is die opstanding. Hoekom dit so belangrik is om in die opstanding te glo. En dit maak sin. Dat ek en jy nie nodig het om weg te vlug en weg te hardloop in hierdie lewe nie, maar dat ons opnuut kan gaan stilstaan by daai laaste stelling, dat ons besef hoe groot dit is. Daarom, vriende, kan ons nie anders as om vanoggend mekaar opnuut te herinner, daar's 'n leë graf nie. Die Here Jesus het opgestaan en hy leef, en hy het aan mense verskyn. Wat interessant is, wat N.T. Wright toe ook nou nogal sê,
is hy sê, daai laaste gebeure by die kruisiging, wat het daar gebeur? Hulle het almal weggehardloop. Al sy disippels, hulle het die haasepad gekies. En stadig maar seker het daar iets gebeur, en ons weet dit is die verskyning van Jesus, maar daar na die kruisiging, tot en met die stigting van die eerste gemeentes, het daar iets kragtadig in daardie mense se lewens gebeur, om op te staan, om as vlugtelinge wat weggehardloop het, as lafaards, as ek dit so kan stel, terug te kom, en te sê, maar ons wil hierdie boodskap uitdra. Ons is bereid om doodgemaak te word, ons is bereid om gemartel te word. Ons weet al die apostels het gelei en is gemartel, maar hulle kon nie stil bly oor daai wonderlike boodskap nie. En vriende, dit is wat ek en jy vanoggend opnuut vir mekaar kan kom sê, dat die opstanding van die Here Jesus Christus wys vir ons hoe groot die genade is. Ons hoef nie daaraan te twyfel nie. Ons hoef nie as gelowiges weg te kruip en bang te wees vir die lewe en die toekoms nie. Want die Here wat ek en jy aanbid, het opgestaan en hy leef. En ek sê nou vandag vir jou, met daardie geloof wil ek leef. Met daardie geloof kan ek identifiseer. Dit is net hartseer. Dit is net jammer dat ons as gelowiges soms so leef asof die Here Jesus dood is. Dat ons so negatief is, en ek moet dit nou sê, so negatief is oor ons land se toekoms en ons kinders se toekoms en oor alles, dat ek en jy nie met daardie lig leef nie, dat ons nie leef met die wete dat die graf is leeg, die Here lewe. En ek en jy, wat niks verdien nie, kry tog alles. Dis die evangelie wat ek en jy aanglo. Die vraag is vanmôre, vriende, glo jy daaraan? Hou jy daaraan vas met jou hele hart en met jou hele verstand? Of twyfel jy nog daaraan? Daarop moet jy antwoord vanoggend. Amen. Kom ons raak stil voor die Here, gebruik hierdie geleentheid om voor hom te wees. Here God, help ons dan ook in hierdie tyd om saam met Paulus op te staan en te sê dat ons glo in die opstanding en dat ons nie bejammeringswaardig is nie. Dat ons nie agter in die ry moet gaan staan omdat ons gelowiges is nie, maar dat ons regtig voor kan staan en vir die wêreld kan verkondig dat U lewe en ons lewe saam met U. Here, seën vir ons in die dag verder en in hierdie week, maak dat help ons om daar waar ons ook al kom, te leef, sodat mense U opstanding in ons lewe kan sien. Amen. Vriende, ontvang die seën van die Here en gaan die huis in sy vrede en weet dat hy leef. Die genade van God, die liefde van Jesus en die gemeenskap en vriendskap van die Heilige Gees sal julle beskerm, julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Die Here seën julle. Amen.